Hoe werk die pleegsorgproses? So die oomblik as kinders beveilig word as gevolg van ongewenste omstandighede, dan word hulle in 'n plek van veiligheid geplaas. Daai 3 maande gee ons dan grasie om die hofprosedures af te handel en die ouers gaan dan ook vir maatskaplike intervensies. Sou die hofprosedures dan in daai 3 maande afgehandel word, maar die ouers benodig nog maatskaplike intervensies, dan word die verlenging, die plasing word dan verleng na 2 jaar toe.